So jy soek dalk 'n aftreehuis by die see. Ek weet dit klink lekker, né? Maar kom ek gee jou die realiteit. Desember is dit lekker. Daar heers 'n vakansieatmosfeer en die plek is vol mense. Maar wag. Wag tot hulle weggaan. Dan sit jy dalk in 'n verlate straat met slegs die suidooster as jou geselskap. En jou kinders en die hospitale is ver. Hier is Gauteng die antwoord. Randburg. Die klimaat is wonderlik. Jy is omring deur lewenslange goeie vriende en die hospitale is om die draai. Nou, ons weet Johannesburg is nie perfek nie, maar mense hoor van klein dorpies waar die mense daar vir weke lank sonder elektrisiteit of water gesit het. Soos ek nou hier rondloop hier by die Celebration Aftree landgoed, kom ek dikwels mense te wat eers hulle geld spandeer het in die platteland of by die see en toe besluit hulle hulle wil hiernatoe kom, want die geriewe is hier en hulle kinders is hier, dis tog die belangrikste. Nee man, spaar jouself die onkoste en ongerief van meer as een keer trek. Gaan hou vakansie in die Karoo, ja, of by die see. Maar kry vir jou 'n plekkie hier wat jy net vinnig toesluit en daar gaan jy vir die vakansie. Jou aftreeadres? Selfde as myne. Celebration Aftree Landgoed hier in Randburg, waar die son heeltyd skyn en daar's geen suidooster nie. Jy wil nie in 'n skaakmat situasie wees nie. Ons wag vir jou hier by Celebration Aftree Landgoed. Maak die regte skuif vandag nog.